As jy vanoggend voel of die sorge van die lewe uit jou uit verstik, dan het Jesus vir ons raad daar in Matteus 6 en ook Lukas 12. En hy is die een wat sê, kyk weg, kyk op, kyk om jou, kyk hoe God sorg en ook hoe hy voorsien. Kyk na die lelies en die voeltjies en hy sê, jy is nog baie meer werd as die voels en die lelies. Wie kan sy lewe met 'n enkele sekonde verleng deur om te bekommer? Hou op. Maar nou bly ek en jy dalk in die stad en daar is nie noodwendig lelies wat oral groei en voeltjies om te kyk nie. Maar weet jy, ek leer om na God se mooi kinders te kyk. Die pa daar in die kerk met sy hand so op sy seun se skouer en die drukkie wat hulle deel of die seentjie wat so opgewonde sy eerste tennisles begin met die raket wat hy self gekoop het of ek sien my dogtertjie Nina wat vraestelle uitwerk vir haar tweeling Boetie want sy is so bang hy doen nie goed nie. Sy gaan nie alleen graad 5 toe nie. As ek dink aan mense wat ander moet motiveer en inspireer, dan is hulle eintlik maar net fyn waarnemers van God se mooi en dit waarmee hy besig is. En mag jy vandag raak sien om inspirasie daaruit te put wat jy weer vir ander kan gaan aangee.